Hallo en welkom hier op my farm space. Right, ons is hier so naby Petrusburg vandag en ons ry saam met Ihan in die planter, in die trekker, Badger. Hulle het onlangs geskuif van dit van hulle vorigeis af na hierdie toe. Ons vind 'n bietjie uit hoekom en hoekom nou spesifiek het hulle die Badgers gekies. Ja, nou lyk dit. Wat doe jy, Tjubi? Nee, wat, rustig. Dinge hardloop. Ja, ja. So, hier trek die stof vir die dood, nee? Ja, nee, gevaarlik. Sê gou 'n bietjie vir my. Badger, julle het nou oorspronklik die planter gekoop, hoor ek, vir 'n spare. Ja. En nou plant julle permanent met die spare. Ja, wat, Tjubi, het ons 'n paar struikelblokke gehad, maar ek meen ons het dit dan oorkom. Ja. Nou, Rowan, hulle was daar op die bal en alles. Ja, nee, wat verder gedraai om nog so ver. Sê gou vir my, wat lyk jy nou kwai van die planter? Tjubi, daar is maar 'n paar goedjies. Die afstand tussen die trekker en die planter. Dit is 'n groot verskil as wat wanneer ons kyk het. Die karretjies nader en meer kontak te kry. En dan maar die meeste van die wye span planters, se karretjies sit maar agter die kas. Ja, en ons hou daarvan nou hierdie patent van Rowan wat hy so voor die kas sit, dat ou daarom alles beter kan sien. Daar kan kyk en swaar. En ja, nee, verder stop maar ons het 'n paar veranderingetjie gemaak daar agter op die ons het eggies opgesit, daai ketting van ja. Rowan eers afgehaal, dit werk maar vir ons beter hier in die sandgebied. Ja, julle, ek sien julle is dink as die wind hier opkom maar raak dit rooi, nee. Ja, nee, wat ons maak maar die saadbed met lekker gelyk voor die plante en dan agter die skoffeltjies maar om die wind te keer. Tussen in net voor 'n spuit geslaan. Dit sê vir my daar waar julle nou geplant het, lyk die stank. Nee, dit lyk goed. Dit lyk regtig goed. Ek meen ons het die moontlikheid met dit die eerste sonneblompies gaan nou begin uitsteek. Dit seker so 'n week en 'n half terug begin plant. Maar dit is nog besig om hulle te rol en te keer te gaan, maar die mielies wat al uit te staan mooi en ons is gelukkig met dit. Dit sê vir my jou ervaring met planters tot dusver, man, hoe stek die Badger op? Hy het my verbaas. Kom ek sê hier so, ek het verskeidenheid geplant. Maar ja, nee, hy het my regtig verbaas en ek meen so ver gedra die ou om mooi. Maar as jy nou praat van verskeidenheid die Amerikaanse goeters al ja, in Engeland. Ja, nee, 'n paar van die Amerikaanse goed mee geplant. Ag en ek meen die presisie stelsel wat hy ook hier op het werk op ons werk is goed. As jy hom nou Amerika toe moet vat, dink jy hy sal job daar? Ja, ja, nee, want hy gaan verkeer. Hy gaan 'n paar manne verbaas daar. Nee, hy gaan 'n paar manne verbaas. Ek dink veral, kyk, daai manne daar werk ons maar meer met. Hulle wil die ding in die grond indruk. Ja. So en hier by ons, is maar regtig daai afkoers van Rowan werk nou lekker goed hierso. So ek dink dis maar al verskil tussen ons en hulle. So ja, nee, verder. En 'n ander ding is wat ek wil hoor, want ek verstaan staan die ander planter redelik in die store en jy laat dit nou net met hierdie ene. Ja. Nou gaan julle hom nou maar vervang met nog so ene of hoe loop die planne? Ja, dis die plan. Waarna ons kyk. So ver, so ja, nee, dis maar want ons het gesê met Rowan self dat hy daar's net 'n sekere hoeveelheid wat hierdie jaar in die mark gaan inkom, so moet maar vroeg praat as jy bestelling wil insit. So nee, dis waar ons beweeg. Nou as julle nou solid op die badges. Ja, net so. Dit is Ihan hierso van naby Petrusburg af. Aan die pad hierso. Nader aan Petrusburg as bloem. So ja, net hoekom hulle op die badges besluit het en dan ook nou van hierdie seisoen of volgende keer die nog een bygegooi. As jy belangstel, sal sê daar is beperkte voorraad op die goeders. Ek dink as ons een of twee blou slots oor is, ek nie mis dit nie. So dan moet jy hulle vinnig spring, sit julle details hierbo en dan kan jy hulle met hulle kontak kom. Dis die van Farm Space af. Tot volgende keer. Tot dan.